Vir jare het die idee van gebed my moeg gemaak. Net om daaraan te dink, het skuld by my losgemaak. Ek bid nie genoeg nie en wanneer ek dit moet doen, is die beste tyd as ek ophou, dan voel ek ek het nou weer my kant gebring. Sedertdien het my idee van gebed heeltemal verander. Gebed is iets wat energie gee, wat my verander, wat my God laat beleef. Gebed is meer as monoloog. Ek praat met God. Dis dialoog ook. Hy praat ook met my, maar is meer as dit ook. Is net om saam met hom te wees, hom te beleef. En is in gebed wat jy verander, wat die Here jou krag gee, wat hy met jou praat, wat hy die toekoms vir jou duidelik maak. Ek nooi jou uit om in die volgende paar weke wat voorlê, saam met my te reis rondom gebed en veral te kyk na maniere van gebed wat so eie was in die vroeë kerk, wat ons juis hierdie ervaring gee. Daar's dikwels na hierdie maniere van gebed verwys as meditasie en kontemplasie. Ons gaan kyk hoe om so te bid.